Hi guys. Sondag. Ja, dis Sondag. Ons kom actually hier vandag met 'n baie vreemde versoek wat ek nog nooit gedoen het nie. Ek het julle hulp as my TikTok viewers baie baie nodig. Ons kom soek actually hulp. Ek het die laaste tyd, die laaste keer het ek 'n video gemaak van hoe die bendes. Die besigheid, die bendes is besig om die besigheid lam te lê. Hulle knip gedurig drade. Die kameras is nou al gesteel. Die besigheid is in 'n baie, kom ons sê in 'n baie, is dit 'n arme gemeenskap. In 'n arme gemeenskap, het klink nie regtig goed vir my nie, want ek dink nie ons is arm nie, maar ons is ryk hier binne nie. So ons is in 'n kleurlinggebied, want ons glo om 'n kleurlinggemeenskap te bedien. En daar word gas afgelewer. Ons gee soms wat die mense pas, wat ander besighede nie doen nie. Byvoorbeeld, as jy R10 het, kan jy net R10 se gas ingooi. En julle weet, daar kom baie bejaardes in met hulle kerries en ja, ons het vir hulle altyd 'n lift gegee tot by hulle huise. Mense kom in die reën in. Maar die besigheid is lam gelê, so ek kom vra julle hulp vandag, mense, regtig, regtig. Ons bekeer dringend 'n bakkie. 'n Bakkie asseblief julle. Nee, Marie, nie jou nuutste 4x4 nie. Ons bekeer dringend, soos 'n dringend 'n bakkie om aflewerings te doen. Ons lewer af in die omliggende gebiede. Van ons mense byvoorbeeld wat 20 km is, moet taxi vat by ons en ek bedoel daai mense moet geld betaal daarvoor. So ek kom vra regtig Here, regtig julle hulp om julle weg uit te sien dat ons 'n bakkie kan kry vir die 'n bakkie kan kry en dan bedrading, want die bedrading word elke tyd gesny. So ek kom vra, kyk in julle harte en kom ons staan saam in hierdie tydperk waar geld min is. As jy dalk 'n bakkie het wat net daar staan, sorg net dat hy bakkie op sy lisensie hernie so asseblief van julle, nee. So ek is actually skaam om dit te doen. Julle het dit nog nooit gedoen nie. So Sander, hy werk daar, so hy kan vir julle meer verduidelik hoe dit nou gaan daar actually. Sander, jou insae asseblief. Maak dit maar kort, 2 minute. Sal dit miskien 'n minuut maak. 'n Minuut. Die besigheid is nou seker op sy laaste voete en Die gangsters het die kanne gesteel. Iets. Sy lag. Hulle doen dit amper weekliks is breek hulle in en ja, ek weet nie, dit lyk net elke pakkie wat ons het, dit breek af en die kanne vermis en ja, niks klop nie. Op die vloer of ja, die geld klop net nie. So ja, as julle kan help, julle kan vir my ma 'n DM stuur en saam maar praat en ja, enige help. Ja, dis iets wat ek en hy nie sommer doen nie. Ons waarskynlik nooit saam nie, maar hy is die bestuurder op die oomblik daar. Ons mense, julle moet ons asseblief verstaan. Ons kom vra nie vir wat noem maar mense dit? Geld. Nee, ons vra nie vir geld nie, maar ons vra want ons weier om te trek waar ons is. Dit is nie ons besigheid nie. Ons weier om te trek want ten eerste is daar die gasplek daar gestig om ons arme mense te help. En ons weier om toe te laat dat bendes ons oorweldig. Ons weier dat 'n protection money betaal word. Ons weier dat daar gunne teen koppe gedruk word van die bestuurders. So kom ons kyk om hierdie besigheid te help met 'n bakkie julle asseblief, asseblief, ek vra julle baie mooi. Kom ons kyk hoe ons hierdie besigheid kan help en beter bedrading kan. Please inbox me, guys, dis dringend. Ek het dit nog nooit gedoen nie. Maar ek voel dit is Sondag, die Here het dit op my hart gelê dat ons hierdie besigheid sal help, dat ons ons mense sal help. Ons sien baie van ons mense wat oor die 60, 70 is wat 'n SASSA toelaag kry. Ons sien hulle baie met 'n 3 kg gas en ons wil dit graag aanhou doen. Die moslimgemeenskap bring, ons gee vir hulle gas en hulle bring elke tweede week 'n pot sop na die besigheid toe en ons gee dit vir die gemeenskap uit. So kom ons kyk hoe ons hierdie mense kan help met 'n bakkie. Asseblief mense, 'n bakkie bedrading. As julle my kan help en julle weg oop sien, asseblief julle, ek vra regtig julle hulp vandag. Ja, baie dankie vir elkeen wat hierdie video gekyk het. Dankie vir Wena. Ja, hy werk daar. Hy weet hoe dit gaan. Daar was nou al twee gunrowe gepleeg. Ongelukkig, ons polisie is baie besig daar buite. Ons kan nie van hulle verwag nie. Ons is by ADT. Hulle vra byvoorbeeld 400 tot R600, die beams wat ook die mense weet nou al om onder deur die beams te klim. Kom ons help hierdie besigheid om voort te bestaan en nie soos die taksies vereniging te wees nie wat werk vir hulle eie sakkie. Kom ons doen dit, mense, asseblief. Baie dankie julle. Julle moet 'n baie mooi Sondag hê en asseblief don't drink and drive.